Goeiemôre. Ek groet u in Jesus naam. Ek lees graag vir ons Psalm 112 vers 10. Hy sê: Die goddelose sien dit en is vererg. Hy kners met sy tande en smelt weg. Die begeerte van die goddelose mense vergaan. Geliefdes, as jy hierdie Psalm lees, dan kom jy agter daar is 'n groot verskil tussen regverdige mense en goddelose mense. Maar die waarheid is, selfs die regverdige en geseënde mense het ook teenstand, het ook vyande. En alhoewel niemand ontsnap van swaar kry en uitdagings nie, niemand kan sê dit gebeur nooit in hulle lewens nie, sê die woord van God dat ons die belofte van sy beskerming het as ons in sy weë wandel, as ons doen wat reg is in sy oë. Die sleutel vir ons tot veiligheid is om in die Here se weë te wandel. Die vyand se aanvalle, sê hierdie Psalm, sal dan selfs nie suksesvol wees op ons nie. Ons lewens is in sy hande. En dis die rede dan dat die psalmdigter alles kon weerstaan wat hom teëgekom het. Selfs as die goddelose mense slegte dinge teen hom beplan het, kon hulle hom geen skade aandoen nie. Kom ons leer van hierdie man waarvan Psalm 112 ons leer. Kom ons bid saam. Here, baie dankie dat die goddelose se werke nie in stand sal hou nie. Selfs dat dit wat hulle beplan teen ons sal nie stand hou nie. Ons waardeer U vir die beskerming wat U ons gee. Amen.